Surprise! Oh. Amin Maria Getreira Loots. Sine, ken jou? Wie is jy? Jy nie sien nie? Nee. Kijk. Ek's Loli. Oh, aangenaam, Almien. Ek weet mos. Ek is jou beskerm veetjie. Niemand kan my sien nie, behalwe jy. Ek is gestuur... Jy is soos paddas wat prinse word. Hy het onthou simpel story. Skat, jy kan paddas soen door die SPC aan jou toesluit. Jy sal geen prins kry nie. Maar as jy Fiekie soen, verander die arme ding in die padda. Vir altyd? Wel, daar is maniere, maar kos 'n fortuin. En soos jy kan sien, drup ek nou nie, jy is van diamante nie. Sonder skarbol geen gesoenery by my nie. Toe maar, ek's nie soenerige type nie. Down to business. Wys my daai siek bankstaat van jou. Sy brand gous vol bloed uit 'n kliptap. Ek kan nie meer nie. Sy brand gous. Dis nou 'n naam wat 'n fietjie kan vreek. Ek gaan my vlerke plat. Hoi. Ek het nog altyd gedink sy brand is 'n betroubare naam. Nie die een nie, skat. Ek seker my vrek om alles uit te vind, maar ek weet hy's besig met 'n skiem wat jou tot 'n vergeetlui in die tronk kan laat sit. Praat jy? Dit is wat ek hier is om uit te vind, maar Fiekie Land se intelligensiediens is deesdae 'n totale ramp. Dis van die kinders met hierdie ruimtemonsters die mekaar is, dat ons so met struggle en so met lyk. Kan jy daarom vlieg met die goed? Nee, jy is 'n arend, nie? Maar ek kan kom waar wil. So nou byvoorbeeld moet ek gaan kyk wat vang sy brand gous aan. As ek jou bas red, kry ek 'n vet kommissie. Ek verstaan nie. Mens, lief jy so koekig. Never fear when fairies are near. Sien jou later, Skarbo. Sybrand Gous, goeiemôre. Sybrand. Liefie, is iets verkeerd? Jy het beloof om my te laat weet van die Momberg belegging. Ja, wat doe ek nou weer verkeerd? Ek hoop nie uit van plan verander. Sy brand. Jy jok nie dalk vir my nie? Nee, natuurlik nie. Gereuse belegging. Ek kyk natuurlik na al die opsies. Jy moet hom net oortuig dat jou voorstel die beste is. Ja, maar ek wil ook daarom nou nie te gretig klink nie. Dit lyk my nie jy verstaan die situasie nie. Jy gaan of deur met hierdie skema en ons gaan bly in Australië, of die bank hoef te hoor per ongeluk van 'n paar ander skemas. En dan sien jy nooit weer vir my of die son. Ja, maar dit is 'n enorme waagstuk. Bel die man. Ja, goed, liefie. Ek doen dit dadelik. Momberg, Momberg. Momberg. Goeiemôre meneer Momberg asseblief. Sybrand Gous hier, dankie. Meneer Momberg, goeiemôre. Ag, ek is jammer om te pla. Ek het net gewonder of aha, ek sien. Maar dis uitstekende nuus. Nee, ons kan onmiddellik daarmee voortgaan, mits die bedrag nog dieselfde is. U het gesê 20 miljoen, né? Ekskuus meneer Momberg, die lyn. Is jy nog daar? Ah. Dan is alles in orde. Dankie meneer Momberg. Tot ziens.
Binnen! Jammer om te plan nemen, maar ik heb een probleem met die versterkwoord. Ik viel van hier die inschrijvings klopt niet meer die toe. Dat is een spook. Dat is een vertooiende fantoom. Dat is een... Wat praat jij van spooken? Hier is niks niet. Iets, meneer. Ik voel hier was iets. Aanwezigheid. Ach man, ruk jezelf recht, hier is niks. Ik is meneer Jalm geboren, meneer weet. Ik ken een spook. Als ik je zie. Meneer Jalm geboren. Abel, alsjeblieft. Ons is veronderstel om professionele mensen te wezen. Maar ik kan zulke verschijnsels zien, meneer. Mijn ma zei altijd, als iemand meneer Jalm geboren is, je krijgt voorbodes, visioenen. Abel, ruk jezelf recht. Ons het belangrijke werk wat wacht. Ons staan op die rand van een enorme groot belegging. Ik heb nu net met Momberg gepraat. Die multimiljonair, dat is ongelooflijk, meneer. Inderdaad. Beteken natuurlijk baie voor jou toekomst. Hoofdkantoor wacht juist voor mijn aanbeveling om jou te bevorderen. Voor mij, meneer. Maar jij zal eerst moeten bewijzen wat je met Mombergse geld gaat doen, voor ik die aanbeveling maak. Fantoom is een prachtige woord, Scotty. Maar je is helemaal verkeerd. Probeer fakie. Luister jij naar mij, Abel? Ik... Ja, meneer. Het is net... Voel je slecht? Het lijkt of je er ergens boek gezien hebt. Een fakie, meneer. Een wat? Een veerkie, meneer. Op die bank. Dat is allemaal niks. Ja, kom, zet ons met die Mombergbelegging uitsorteer. Als jij doet wat ik zeg, dan krijg je jou bevordering. En een stevige salarisverhoging. Ons kan zelfs een winsie maken uit die 20 miljoen. Wins? Maar meneer kan niet wins maken met iemand anders zijn geld niet. Dat is een meneer Abel. Ons kan skatrijk worden zonder oornag. Maar ik heb jou hulp nodig. Als dit een skelmstreek is, kan ik er erg niet dadelijke antwoord geven. Je moet vannacht besluiten, Abel, ons is waai tijd niet. Ons is zo dun, ze is een sip. Die andere paar is nog hier. Ons sis is nie pos van die TV oor telefoonkoes nie. Ek het 6 weke terug al ingestuur op my naam en op joune. Mens weet nooit, jy kan 'n kar ook wen. Daar is die TV lisensies. En daar is die final notes van die tandarts vir al daai stopsels van jou. My stopsels? Jy is die een wat gesê het, kom Rolf, kom ons gemaak jou tanden reg, ek sal betaal. En nou? Jammer, Boet. Ons het dan beter daar geken. Maar wat gaan tanden helpen als die potten leeg is? Is net een lekker vet jackpot of een ding kan slaan op die pere. Misschien moet ik maar volgende week begin werk bij een Flippie haircut. Een Flip verdriet? Jene Boet, snij hy nog haar in? Jou is laat snij allemaal nog doen. Hy soek een om te help. So een extra paar pennies sal aan my seun wees. My rokke begin allemaal skif. Ja, het kan voor jou niet. Wacht, stop. Van die derde wedren op die Kenilworth Rail. Eet slaan. Dit is gehaaklik voor de afstand van 1200 meter en die prijsgeld was R50.000. Die weersomstandighede was baie gunstig. Eerst was benieuwd. Rolfie, is jy okay? Ek het my by die bank vasgeloop in 'n skepsel wat meneer Alm gebore is. Toe sien hy my.
Wat ek nie meer kansen nie. Veekies is deels daar nergens meer veilig nie. Kan jy nie laat weet as jy kom nie? Ek het goeie en slegte nuus. Nou weet ek hoekom ons moet worry oor jou bankbestuurder. Hy sal 'n baby se melk in sy titiebottel steur as dit moet. Sy brand gous. Hoe kan jy sê hy skelm? Wanneer sy naam noem nie, maar ek weet hy gaan jou lelik in die dinges drop. Something is very, very fishy. Is nou in sy kantoor. Mens kan op niemand vertrou. O, skelm, sy vrou sit stevig op sy kop. Jy moet hoor, hier te gebed hem sommer oor die telefoon. Het jy hom staan en afluister? My jene. Hy was sy assistent hier by insleep. Nou sit ek met die arme man se probleme en met jou, ne? Nou, maar... Was dan my geld nodig, Skarabou? Ek vir Flerke, jy vir Skuld. En 'n multimiljonair is die groot aas. En wat is die goeie nuus? Neem we dat moment. 20 miljoen is baie geld. En dalk val een paar vol banksakjes ons kant toe. Wouldn't that be nice? Ek wil niks met gesteelde geld te doen, nie. Ek sukkel liewers. Mens het genoeg sonde en ergernis. Wat denk jy gaan jy in? Terug bank toe. Ek is bang, ek mis iets. Amper van hom vergeet. Nou kan ek die perde... Liefie, wat nou? Sybrand, ek moes net kom uitvind wat hier aan gaan. Hierdie saak sluur nou te lank. Maar alles is gereeld, skat. Voormore is jy en ek 20 miljoen rand ryker. Gee my klap. Geen woorde, para. Wat sê jy? Jy's 'n genie. So waar as para Maneldra. Maar hoe gaan jy dit doen? Daar is twee maniere. Die ene is te gevaarlik, dat doen ek het self. Vir plan nummer 2 het ek 'n assistent nodig, dit is veiliger. Ons kry iemand in wie se rekening ons die geld kan belê. Dit moet soos 'n fout lyk natuurlik. Sybrand, jy verstom my. Dankie. Vir plan nummer 2 moet my dom assistent my kontrak opstel vir die iemand. Die geld aan my te gee, sodat ek het weer na willekeur kan belê. Dis geniaal. Dit beteken jou handtekening is nêrens nie. Nêrens nie. Want iemand moet van hierdie plan van ons weet nie, liefie. Ek wag net dat Momberg die geld deponeer. Hoekom gebruik jy nie hierdie Elmina Maria, hierdie lotsvrou se rekening nie? Want dis presies wat ek wou doen. Is jy so nie gemors? Armoede is toch so vervelig. My haarkapper mag al ure. Sien jy vanaand, skat? Dag, mevrou. Wie is jy? Helm, freak, ek is om alles en los jou so.
Wie was nou zo slim om bloemen van plastic te maken? Hulle bly mooi. Lyk my die ding se kooi het uitgebrand. Bly vlieë. Sal by die poncho moet gaan kyk of my ander een het. Anders as hulle nooit die het jou uitslae kan kry. Jy moet ophou met die vlieë. Nou bodder het dooie vliegtuig tussen my skoon koppies in. Wat is dit goed? Hulle sê 'n tamatieplant werk vir vlieë. Nog een. As ek vir die kooi gaan kyk, sal ek sommer 'n draai gemaak daarby om Flippie heerkat. Ons sit middagkant toe. Jy moet loop kyk of jy 'n paar boontjies daar langs die hoenderhokke kan kry. Daar hoort nog so 'n plukseltjie te wees. Ek hoor die ouens stap goed by hom, Flippie. Pluk maar alles wat jy kan. Lolly. Lekker uitgevang, hè? Ek is my so regtig 'n busy body. Wat jy by jou sybrand gous kom uitvang. O, kwark. Wat is hier so teen die man? Hy is nog sy assistent ook. Wat 'n freak. Hoe moet ek time and again slip? Die een wat met die helm gebore is. Einste. Noot. Ek kan hom hanteer. Sybrand gaan jy vanmiddag nog bel. Om geld te vra. Hy gaan nie geld vra nie. Lees my lippe. Hy gaan geld. Daai lelike woord. Wat het sy steelery met my? Dis 'n lekker paar. Ek wil gou hoor wat se knoeis as 'n Sybrand gous verder wil brou. En as hy my vanmiddag bel? Jy doen niks tot ons nie weer gepraat het nie. Sê vir hom jy het 'n builepies of sweets. Sien jou later, Skarabou. Oeps. Boontjie sou sis. Dankie, Roofie. Dis nou 'n mooi kookseltjie. Binne! Kom sit, Abel, kom sit. Jy het seker my aanbod oorweeg gevoel. Wat wil meneer hê moet ek sê? Kom ek stel dit vir jou so. Momberg wil 20 miljoen rand hê. Nou voel ek ons moet met sy hoe sal ek dit stel? Ons moet met sy geld woeker, verstaan? Woeker meer. Goed. Momberg se belegging beland dan nie beland nie, is per ongeluk in 'n ander rekening. Verstaan? Hoe wat se ongeluk meer? Kyk. Hier is Momberg se belegging. Nou is die 20 miljoen hier. Maar dit is nou iemand anders se rekening. Wie is iemand anders, meneer? Elmina Lots. Sy het niks om te verloor nie. Nou is die belegging vir 'n rukkie hare. Net vir 'n rukkie. Jy stel vir haar 'n kontrak op dat sy die belegging aan my persoonlik toevertrou sodat ek dit weer kan belê. Verstaan jy my? Ja, meneer. Vir meneer persoonlik. Goed. Nou het ek die belegging wat jy by Lots met 'n kontrak gekry het. Meneer, die kontrak, meneer. Met die al wat jy hoef te doen is om 'n kontrak op te stel. Teken hom sommer self. Ek bel vir Lots. Ek vat die belegging en ek woeker daarmee. Jy kry 'n deel, ek kry 'n deel, Momberg kry 'n deel. Dit is so eenvoudig en ons is almal gelukkig. En as Almina Lots iets agterkom, meneer? Sy se kerk, my Abel sê dit niks. Sy skil die bankgeld. Ons kan nie verloor nie. En as ek nou nie... Ek bedoel... As ek nou nie... Wel, dan is jy jou bevordering kwyt. En ek kan aanbeveel dat ondersoek ingestel word na jou persoonlike belasting. Maar meneer, ek... Ek het mos nou nie gesê, ek sal nie saamwerk nie, meneer. Meneer Pietmos, baie, dankie, Abel. Dit klink nie vir my reg nie, meneer. Ek glo nie jy het veel van 'n keuse nie, het jy, Abel? Ons stel daai kontrak op.
mijn vrouw, ik wonder of ik... Wat is al die mensen? Moet ons voor onze moneyplant in die handen probeer kry. Wat ze doen? Een moneyplant, die vleer. Het is een groot 100 blare. En druk op sessie. Zij sê, hy groei met een stigie ook. En je denkt dat gaan die vleer weggaan? Ja. Jij klinkt soos een dog wat een... Hier. Sê hallo op je voet. Ik voel zo in mijn water, dat is zuiver ongeus. Zeg waarom ik is dokter toe of dorp toe of iets. Voor wat moet ik voel nu niet? Loop. Mijn overdraaf staan, wie weet waar achter die touw van die balje. Nou, nou vat hulle jou stopsel sok. Marla? Ja? Hallo meneer Gous. Nee meneer Gous, zij is vanmorgen al bank dokter toe. Nou, ik zal sê meneer. Goed niet. Hoeveel? Nou, ons het nie sikker ryk familie nie, meneer. Ek dink as my ouers dit hoor, dan kry sy vanmiddag die vragtaggie dik ripstyp. Ja, meneer, ons sal daar wees, meneer. Somme vanmiddag al. Beslis, meneer Gous. Goed, meneer Gous. Baie, meneer Gous. Waarom is die kabal? Ouers, jy 20 groot is in die bank. Ha, jy nou, ek moet stuipe kry oor 20 rand. Miljoen! 20 miljoen! 20 miljoen! Je hebt ook zeker een grap. Ons is rijk! Ons is rijk! Nou, de Sybrand Gous sê, iemand het sommer vir jou 20 miljoen so gegee. Soms hoef nie niks. Roel, dit is een siek grap. Ek se ou mens. Ouses, nou moet je gaan aantrek, hoor. Mooi aantrek. Hy sal vanmiddag alles weer verduidelik. Sit sommer necklace en borspelle en oorbelle aan. Alles, oké? Okay? Veekje, jy moet ophou om van my so te laat skrik. Ek sal sommer omdop. Ek weet nou precies wat die ou dorp beplan. Doen alles wat hy sê, maar jy teken niks. Vir wat nie? Ek kan doen met 20 miljoen rand. Ach, ek ook. Dink jy, dis hoe Veekje moet lyk? Dis nie net alles moonshine en roses en starlights en magic nie? Hoe dink jy moet ek voel om met die wasvadoekies rond te vlieg? Jy kan toer. Met die ding, nie alles nie. Hoeveel denk jy kos vlerke en toerstokke en fiekie rokke? Ik weet nie. Ek waarsku jou Elmina Maria Getruide, as jy die dokumente teken, is jy een goner. Hulle bank of jou vast saam met hom in die tronk. Paai skat. Laat dit nou een ou mens moet oorkom. Sê nou, hy sê hy het een fout gemaak. Is alles net een groot fout. Mens moet glo in wonderwerke. Wacht. Misschien is hy doof. Binnen. Mevrouw Lots, mevrouw Lots. Hoe aangenaam. Kom binnen, mevrouw. Ek is nie mevrouw nie. Ek is nog my juffrou. Ach, so jammer. Meneer Lots, aangenaam, aangenaam. Sê maar sommer op die naam, Rudolf. Ach ja, kom ons vergeet die meneer en mevrouw. Noem my gerus Sybrand. Inderdaad, asseblief.
Kom sit. Kan ek vir ons thee bestel? Koffie? Ons het nou net by die huis gehad. Te veel koffie gee my ga. Inderdaad. Nou laat ek dan al sommer dadelik vir julle gawe mense die goeie nuus vertel. Van vandag af is u 'n skatryk vrou, skatryk. Hoor jy daarof? Wie wil vir ons so baie gee? 'n Die persoon verkies om anoniem te bly. Ek kan nou ongelukkig. Is jy seker daar's nie 'n catch in hierdie hele ding nie? O oh, nee, glad nie. Maar as u net vir my hierdie kontrakkie sal teken, dis soos 'n volmag vir my om die geld namens u te belê. Dis heeltemal wettig. Kontrak. Volmag. Moet ons nie liewer 'n prokureurtjie gaan sien nie? Ek meen, dis nie om die geld te belê, ou sis, maar jy moet niemand toestemming gee om nie weet ons. Jy sal elke maand meer as genoeg rente kry. Gemaklik kan lewe. Ek het daar 'n merkie gemaak waar my juffrou moet teken en dan kan Rudolf vir ons op daardie lintjie daar as geteken. Wat bodder jy alweer? Vertrou jy my nie? Dis my heerlikste koekie. Wat soek jy? Die man het vir my uitdruklik gesê, daar's geen catch nie. Daar nie die catch, tronksake. Hoor wat ek vandag waarskie aan Mine Maria Getruida? Hy wil hê ek moet die kontrak teken. Nooit. Jy teken niks nie, niks nie. Die man is besig om jou te belieg. Dis nie eers sy handtekening op hy kontrak nie. Skam jy jou nie? Hoe weet jy? Ek het verder as die spoeg en plak skool gelees, Karamol. Sê vir hom, jy wil 4 miljoen hê voor jy enigiets teken. 4 miljoen in harde kontant of niks. Die man sal nie... Hy sal! En ek gaan nêrens nie. Ek bly aan een kant staan, het gaan groter sports wees as die World Cup. Het sal groot sports wees as hulle vir jou sien. Ek kan my mosie sien nie, onthou nou. 4 miljoen of niks nie. Tuie teken. Is nie sleg idee nie, ou sis. Is beter om die geld in die bank te bære, teken net. Inderdaad. 'N Beter ding kon julle nie getref het nie, glo my. Ons gaan nooit weer battle nie, ou sis. Ons sal geld nie om die teefeliksens te betaal en tandarts. Ek teken niks. Jy moet eers vir my 4 miljoen in harde kontant gee. Dan sal ek... 4! 4 miljoen! Daar is mos 20. Wat sal 4 nou verskil maak? Ek kan nie glo wat hier aangaan nie. Wel, 4 miljoen sal geen sinse probleem wees nie. Ek reël dit sommer met my assistent. Ons gaan baie geld hê. Ja, en jy gaan nog steeds vir Flip vir 3 dare sny. Ryk of te not. Ek moes nie om die ou sis. Hartsny is my trade, man. Abel. Abel, ek moet dadelik vir my 4 miljoen uit die klus. 4 miljoen. Ja, en dan bring jy dit. Abel, ek gee jou 5 minute. My kliënte sit en wag. Hulle is vername mense, hulle het nie die heel dag tyd nie. Is julle seker ek kan nie vir ons tee bestel nie? Wat van 'n ietsie sterker as tee? Haai, Rufie. Vir die eerste keer in my lewe stem ek saam met jou. Wat van iets sterker? Binne. Twee miljoen, 4 miljoen, soos meneer gesê. Baby.
jy van jou sinne beroof. Ons het lede van die publiek. Wat jy wil inslim in jou skelmstreek. Hierdie man pleeg bedrog. Niks steek in die bel eerder die polisie. Hierdie keer gaan jy nie wegkom nie, jou betowerende nimf. Dis soos jy wees. Jy gaan my leer hoe. Fietjie word verbaat. Wat het ek al gesê dat ek gebied is, my vader roep hem. Kan jy nie sien nie? Ek is een fietjie. Vastgevang in een bankklerk sy lichaam. Maar die man het sielkundige hulp nodig. Bedrog, daar is geen sprake van bedrog nie. Jy het ons verlicht, bel die politie. Maar ek het nie, dit is alles een misverstand. Jy lyk na een mooi kroek, ou sweebrand. Wat bedaar, mense, bedaar. Ek weet nie waarvan die man praat nie. Julle kan maar sien, hy het een sielkundige probleem. Waar is die geld? Wat het van die geld geword? Dis jou probleem. Sies, het was al die tijd een catch geweest. Kom, Roef. Nee, wacht asseblief. Moet nie loop nie. Dit was een misverstand. Inderdaad. Misverstand is een gein, man. Kom, Roef. Nice try, ou sweebrand. Nice try. Waar is die geld? Waar is die geld? Abel! Waar is die geld? Abel! Ek wonder nou of dit oor jou gouse dinge van verlede week is. Het hulle hom gevang? Nee, lees self. Ek het nie my bril op nie. Maar, ouses, jy weet ons, ek kan hierdie hoë woorde lees nie. Daar so. Dankie. Roofie, hulle het die man gearresteer. Hulle sê, daar's 4 miljoen weg. Hulle het net 16 miljoen gekry. En wat so van die geld geword het? Hulle sê, sy vrou Liefie is die land uit. En hulle reken sy die geld saam met haar gevat. Reken haar nie. So op boer. Ja, ons maak ons klaar vir 20 miljoen. Van al my elendes. Geld is nie als nie, Roofie. Gaan kyk waarvoor blaf die affaire hier langs aan. En sorg dat die hoender ook goed toe is. Die ding het verlede maand 2 van my hoenders gevang. Surprise! Lolly! Jy het ook net geweet wanneer om uit die kantoor te verskiet, ne? Hoe anders? Wat's ek, a funny little fairy? Ek kan blij by Scarabole, dis touch and go, of hulle het jou ook toegesluit saam met jy weet wie. Jy het my lewe gered. Ek kon nou in die tronk gesit het. Nee, jy mag my nie soen. En nou? Papa. Jou ellendige swernoot. Hoe kan jy die padda sommer doodspuit? Ben jy nog geskrik vir die ding? Dit is geen ding nie. Ek het die padda goed geken. Baie goed. Maar hoe kan die tjommies is met die para? Maak leer die huis uit, kom! Maar hou sy sê, ek het die werk gekryp met Flippie. Wat sê nou met jou? Ek begin môre haar stuin. My arme Lolly. Die het my gebaask. Arme oude. En
daar desert zijn geld. Hij roef met zijn miserabele spijtgoed. Dierbare klein veeprinses. Jy meen Lolly. Jy is die man wat met die helm gebore is. Jy kon haar al die tyd sien. Ek moet haar kry. Waar is sy? Wat het julle aangevang? En jullie doen niks. Kom mee, prinses. Abel zal zorgen. Tata Lolly. Zon, my. Zon, my. Waar was jy? Hou je van wat jy sien, Elmina Maria Getruide? Ek het gereken. Ek het gedink jy is vir altyd. Toe maar, ek ook. But you live and learn. Die parasoen story werk toch al, is ek nou nie so seker van die prins nie. Maar sê eers, is ek nie absoluut stunning nie. Dis prachtig. 2 miljoen, Scarabo. En het was nie eers een bargain basement sale of op rekening nie. Ek kan het nie, glo nie. Oh, yes, you can. Maak toe jou oë. Glo in een wonderwerk, enige wonderwerk. Wonderwerk, 2 miljoen. 2? 2 miljoen? Joune, sonne catch. Ek moet gaan, Scarbo. Jy ken van my Miss Busybody. Ek het 'n afspraak met 'n ander very, very weird fairy.